Welkom by vandag se lesing oor die beamptes van die Suid-Afrikaanse howe. In hierdie sessie sal ons die sleutelrolle, verantwoordelikhede en funksies van die individue wat help om geregtigheid en orde in ons regstelsel te handhaaf, ondersoek. In die Suid-Afrikaanse regstelsel speel verskeie hofbeamptes noodsaaklike rolle om die gladde verloop van die geregtelike proses te verseker. Hierdie beamptes handhaaf orde, handhaaf hofbeslissings en help met die uitvoering van die administratiewe en prosedurele aspekte van regsprosedures. Regters is die hoogste beamptes in die hofstelsel, getaak om hofverhore te lei, regsuitsprake te maak en vonnisse te lewer. Hulle interpreteer die wet, verseker billike verrigtinge en handhaaf geregtigheid. Regters sit in hoër howe, soos die Hooggeregshof en die Hooggeregshof van Appel, en hulle hou toesig oor appelle in hierdie howe. Hul rol behels die bestuur van hofprosedures, die interpretasie van regskwessies, die neem van beslissings in komplekse sake en die lewering van finale uitsprake in siviele en kriminele sake. Landdroste is regterlike beamptes wat toesig hou oor sake in landdroshowe en minder ernstige kriminele en siviele sake hanteer. Hul gesag strek tot die neem van besluite oor 'n verskeidenheid sake, soos huishoudelike geskille, diefstal, verkeersoortredings en geringe kriminele aanklagte. Landdroste speel 'n deurslaggewende rol in die daaglikse bedrywighede van die laer howe. Hul verantwoordelikhede sluit in die aanhoor van sake, die hou van voorlopige verhore, die bepaling van borgtog en die beslissing van geringe kriminele en siviele sake. Hofklerke is noodsaaklik om regters te help en landdroste deur administratiewe take in hofverrigtinge te bestuur. Hul verantwoordelikhede sluit in die byhou van rekords, die voorbereiding van hofdokumente en die versekering dat die hofsaal goed voorbereid is vir verhore. Hulle speel 'n belangrike rol in die skedulering van verhore en die waarborg dat behoorlike dokumentasie vir elke saak beskikbaar is deur take soos skedulering, die bestuur van hofrekords en die versekering dat hofdokumente korrek en betyds ingedien word, te hanteer. Aanklaers verteenwoordig die staat in kriminele sake, die aanhangig maak van aanklagte teen individue wat van misdade beskuldig word, die aanbieding van bewyse en die aanvraag van skuldigbevindings. Hulle verseker dat geregtigheid geskied deur die wet af te dwing en oortreders aanspreeklik te hou vir hul optrede. Aanklaers begin kriminele sake, lewer bewyse, ondervra getuies en soek die toepaslike skuldigbevinding en vonnisoplegging vir beskuldigdes. Hoftolke speel 'n deurslaggewende rol in die regstelsel deur te verseker dat nie Engelssprekendes of diegene wat nie vertroud is met die hof se taal nie, die verrigtinge kan verstaan. Hulle fasiliteer kommunikasie deur gesproke woorde en geskrewe dokumente te vertaal vir almal wat by die saak betrokke is, wat gelyke toegang tot geregtigheid moontlik maak deur hul taalkundige kundigheid. Baljees is verantwoordelik vir die uitvoering van hofbevele, soos die betekening van dagvaardings, die lewering van hofbevele en die afdwinging van vonnisse. Hulle speel 'n sleutelrol om te verseker dat die uitkomste van hofsake geïmplementeer word, insluitend die uitvoering van uitsettingsbevele, die beslaglegging van eiendom en die lewering van regsdokumente. Hul rol behels die betekening van regsdokumente, die afdwinging van hofbevele soos uitsettings of beslagleggings, en die versekering dat vonnisse uitgevoer word. Registrateurs of hofklerke is verantwoordelik vir die bestuur van die administratiewe aspekte van die hof se bedrywighede. Hulle hou toesig oor die indiening van regsdokumente, hou rekords van sake by en help met die proses van die uitreiking van dagvaardings en kennisgewings om te verseker dat die regsproses korrek en doeltreffend gevolg word. Hul rol behels die bestuur van saakdokumentasie, hulp met die uitreiking van hofbevele en die handhawing van die ordelike administrasie van sake in die howe. Ten slotte, die Suid-Afrikaanse regstelsel is afhanklik van die gesamentlike pogings van verskeie hofbeamptes. Elkeen speel 'n unieke rol in die handhawing van geregtigheid, die handhawing van hofsaaldoeltreffendheid en die versekering van die billike toepassing van die reg. Begrip van hierdie rolle help ons om die kompleksiteit en integriteit van ons regstelsel te waardeer.